Right, ons is hierso vandag in Stellenbosch, nê. Nee. Nou okay, daar's nie baie goed wat jy kan beheer in die lewe nie. Weer, is een nog van die minste is van dit. Maar jy kan ten minste besluite neem wat beter is as wat jy anderster sou gedoen het as jy weet wat aangaan. Praat met Emil van Metos. Hy het nou 'n cool ding. Jy hoef nou nie meer vir daai ding uit jou sak uit te betaal nie. Hulle werk maar op 'n rental model. En ons het hulle verantwoordelikheid dat hy werk. Ons luister 'n bietjie hoe werk die ding. Emil, hoe lyk dit? Ja, goed met jou. Hier wat, doodstil rustig. Sê gou vir my vinnig, daar langs jou is 'n weerstasie, maar spesiale weerstasie, nee. Verduidelik my gou 'n bietjie, hoekom kort ek so en wat bring julle nou wat bietjie anders is na die bedryf toe? So wat die Metos oplossing baie spesiaal, baie uniek maak, is die skakel met Meteo Blue wat vir ons 'n hipergelokaliseerde weervoorspelling gee. Nou wat beteken dit? Ek wil net sê, wat se ding is 'n hipergelokaliseerde ding? So hierdie weerstasie in layman's terms klim onder die weervoorspelling in, so die weervoorspelling gebruik hierdie weerstasie se uurlikse data om die weervoorspelling aan te pas. En derhalwe raak jou weervoorspelling baie spesifiek vir die lokaliteit en hy leer. So julle het al baie gehoor van AI en al hierdie machine learning modelle. So Meteo Blue pas dit toe om die weervoorspelling te verbeter op sterkte van die data wat ons van die weerstasie kry uurliks. Okay, so maar daai terugvoerlus is nou een ding, maar ek neem aan hoe nader die ding aan my plaas is, hoe akkurater is die goeders ook, nê? Nee? Onthou die weervoorspelling word gedryf van die weerstasie af. So dit beteken as die stasie op jou plaas is, kry jy 'n plaasspesifieke weervoorspelling. En plase wat 'n bietjie groot is of wat baie spesifieke mikroklimate het, sou jy dan nou wat ons noem 'n mesoklimaatstasie kan gebruik, en dan kan jy ook kleiner mikroklimaatstasies gebruik om ook hierdie weervoorspelling aan te vul. So dis net absoluut 'n ongelooflike En dis ek reg as ek sê, nee, op daai ding, want soos die weervoorspellings kom, as daai ding op my plaas staan, word die akkuraatheid van daai voorspelling basies gemeet terug na wat hy vir my sê, luister, het 'n 10 mm gaan 10 mm reën, het dit 10 mm gereën en dis hoe hy leer, nê. Nee. Dit is absoluut hoe hy leer en ons ervaring is so na 3 maande het jy 'n weervoorspelling wat niemand in hierdie land beter kan doen nie, omdat hy daai aanhoudende leerproses het. Right, okay, wat sit nou so een, nê? Dan moet ek jou 'n klomp geld weer vooruit betaal en dan ruk jy weer my cash flow hier en hoe werk julle storie? So die beste manier om dit te verduidelik is soos 'n selfoonkontrak. Dis 'n full maintenance lease. So jy kan die weerstasie bekom teen 'n baie billike tarief afhangende van wat ons als in die kontrakkie insit. So rolweg R2000 'n maand. Dis 'n all-in, alles is gecover en jy sorg dat hy opbly, hy word geservice, al daai goed. Al daai goed, versekering, as hy omval, en dis baie belangrik, as die stasie vir een of ander rede omval, dan sit ons 'n drop-in stasie neer. Dis deel van die deal. So as daar 'n probleem is, kom jy sit vir 'n ander ene in, either maak daai een reg of los daai ene vir my. Yes. Ja, uitstekend. Okay. En een weerstasie beteken dus nou nie veel nie. Dis soos ek nou in die net, as ek nou kom en ek het 'n weerstasie en ek sê vir jou, "Marie, ek wil asseblief my," dan kan ek nou ander ouens se weerstasies ook sien. So dit hang baie af wat die deal is. As ons byvoorbeeld na die skema toe gaan, Hartswater skema. As jy daar 7 stasies het wat gedeploy is en as daar 'n samewerkingsooreenkoms tussen al die eienaars is, dan kan jy al die stasies op een profiel gooi en almal kan dan al die stasies sien. So dit is byvoorbeeld iets wat moontlik is as jy dit op 'n groepsbasis of 'n streeksbasis doen. So boereverenigings kan sê, "Right, luister hier, ons gooi almal ons weerstasies op en dan kry ons net nog bietjie beter weer." Dan, yes, so en dan kan jy nou, so die voordeel daarvan is, jy kan hierdie profiel opstel en jy kry 'n hipergelokaliseerde weervoorspelling vir elkeen van daai SARS van. Right, so dit is Emil hierso van Metos. Hey, okay, baie geleer oor weer vandag. Luister hierso, om te weet is om te weet. En alles begin daar so. As jy belangstel, linkie bo of hier onder, kom met hulle in kontak. Dis die van Spice af. Tot volgende keer. Groete.